Dat spijt mij, heren, om die kabinet te moeten meedeel. Dat daar gestrand, omstreeks 10:30, bij een maximum securiteitskluis van het Nationale Navorsingsinstituut een gebrek is. En een belangrijke document verwijderd is. Die document handelt voor die proces voor die splitsing van wat. En zijn twee elementen, waterstof en zuurstof. Al twee natuurlijk hoogst ontbrandbare gassen. Daar was net één afschrift van het document, wat zeker die waardevolste energiebron in de geschiedenis van een mensdom ontsluit had. Dr. C.J. Boysen. Op deze theorie die proces ontwikkeld is, is zoals hij allemaal weet, 2 maanden geleden dood. En ik geloof dat die Nationale Navorsingsinstituut dit onmogelijk vindt om het proces te herhalen. Die inlichting is dus onvervangbaar. I hardly need to tell you, gentlemen, that our police force are doing their utmost to recover the microfilm concert.
Goeiemôre, suster. Halleluja. Watter wonderlike woning het u nie hier nie. Ek sê nou net vir Vader George, 'n mens kan sommer na opstal sien watter fyn mense agter hierdie poorte woon. Amen. Nou, ons was in Matthys. Ons was toevallig in die omgewing en toe ek sê, bak af! Ek dink nie, jy verstaan nie. Ons is twee nederige dienaars wat die woord verkondig aan die arme. Wat? Ach, shut up, George. Party wen jy, party verloor jy. Hoeveel geld het ons van laas week af gekollekteer, hè? R6.32. Ek is nog gatvol om in hoenderrokker en voerkuile te slaap, man. Wat ons nodig het is 'n groot job. 'N regtig 'n groot job. Ja, soos wat miskien? Soos R10.000 of iets. Hel doper, man. Ons kan Mauritius toe gaan vir 'n maand. Topless tuffies die lot. Ja, okay. Die weer is my swak punt. Stupid. Daar loop! Vanggat! Volgende keer is het jou beer! Vanggat. Dag, baie dankie. Môre. Môre, meneer. Baie dankie. Goeiemôre. Goeiemôre. Kan ek julle help? Dis nie een DM grap nie. Sit die goede in. Nou, jylle wil nou een bank beroof. Hoor jy so, hoekom vat jylle nie jylle TDB dag gespeel jylle buitenkant nie? Ek het vreselik baie werk vandag. Shut up, you stupid. En maak soos ek sê. Weet jylle hoeveel geld het ek hier in my laai? R2000. Nou wil jylle nou vir 25 jaar in die tronk gaan sit vir R2000. Ek ken jou soort. Gooi in. Nee, dink jy so. Sorry. Kijk, Koos. Stieke. Nu is de enigste bank in die dorp, nie? Stieke. Zo'n stupid bank hierdie.
Is jy nou warm op? Stupid. Bye bye. Die skuld, man. Ek sê vir jou met die pijp en pop in die trein los. Jy weet mis altijd beter. Wat is onze mascot, man? Mascot's een mooi man. George, is daar enig iets wat jy kan recht doen? Enig iets? Jy kan nie eens een baby's bottle steel, man. En dit is een feit. Ek kan net probeer om goed te doen, ek zweer. Ek probeer om goed te doen, dit is een bolzap, man. Dit is wat het is. Oké. Okay. As ek so damn sleg is, hoekom werk jy nie alleen nie, hè? Ons sal sien wat word van jou die dag as ek nie meer daar is nie. George. As jy wil selfmoord pleeg, is dit lekker! Skiet jou breins in die dak vast, man, wat gee ek om? Niks! Alright, as jy so grand is, hoekom kry jy nie die geld by die ou meisiekie nie, he? Ons sal sien hoe smart is jy. Jy het nie eens die breins van 'n ou kykinkie nie, man. Moe nie my terg nie, George. Moe nie my terg nie! Ek slie geld gedaan, wat skrik ek? Jy bly buiten. Ek en George het gepraat. Sorry, ons vaar die 2000 rand. Alright. Sien jy nie wil luister nie? Maal net eers uit daar geweer en wys om 'n bietjie rond. Net nou dink hulle ek is kop in die een met Samio nie dan. Moenie my my damn job leer nie. Okay. Nee? Shit. Hang net aan. Kom, oké. Oké. Och, Betsy, jou stupid! Wie stupid? Ek of jy? Er is die tijd, man. Trek gaan rij. Oh, shut up, man. Ek is bezig om te ver. Blij net waar jy is. Is nie grap nie. Maak vol. Maak vol! En waar is sy nou weer? Sy het gesê, sy gaan net gaan levy toe. Jy moet net een bietjie wacht. Levy toe, in die trein gaan rij. Hang net aan, hang aan. Sit so lang ek so vir die bestel toe. Sit. Dis die stupidste bank in die hele damn stupid dorp. Net een woord. Net een woord. Daar is net een man in die hele wereld wat deur ons sekuriteit kon gebreek het. Fransman. Die Franse politie weet min van hom af, behalwe hulle noem hom Le Chat. Die kat, meneer die eerste minister. Ek weet. In elk geval, hulle weet nie veel van hom nie, behalwe dat hy vir groot somme geld werk. So. En wie sit daar achter van Arab? Kan enige iemand wees, meneer die eerste minister, die Arabiere, die Amerikaners, die energiemaatschappij. En wat doen julle omtrent die saak? Los, het elke uitgang met die land uit beman. Ons gaan selfs al die hotelle, die treine, die busse, selfs elke hiermotor na. Julle weet nie waarna julle soek. So moet my nie belig. Hoe oud is jy, Ganara? Ek is 45, meneer eerste minister. As die kat wegkom, ja, meneer, is jy op pensioen. Dis al. Meneer eerste minister, ek kan verduidelik, dis is maar net... Ek het gesê, dit is al. Loop nou.
doper. Dis is George. Hallo George. Niks van hom, niks nie. Niks van hom nie, niks nie. O ja, en dankie vir die lift na nêrens toe. Ai man. Dis mos ek wat julle job opgemors het, nie is julle. Kom, ek wag al 3 maande lank vir julle. Jo, wat sê jy? Ek het 'n job. 'N groot job. Nou ja. Sal ons drink op die nuwe job? Ek drink nooit op iets as ek nie eers weet wat nie. OK. Hierdie hotel behoort aan 'n mevrou Jekyll. Die mense hier rond noem haar Jakkals, want sy is so skelm soos een. Sy het in haar kamer 'n brandkluis vol warm geld. Het daar al mense ingeboek vir vanavond, Gloria? 2 priesters, Antie. Right. Jy skryf vir hulle kwitansie uit die spookboek uit. Die ontvanger werk nie verdomd vir die geld wat ek met sweet en bloed verdien nie. As daai 2 môreoggend hier uitgaan, dan kyk jy of die Bybel nog in die kamer is. Jy is ook heeltemal te damn slim vir so 'n dom stupid meisiekind. Dis hierdie dom stupid meisiekind wat jou bas in tronk uitgehou het. Doper. Daar's 'n knoppie by my voet in die bank waarop ek kon getrap het. Daar was die polisie by die voordeur op voor jy met jou pop klaar gespeel het. Nou hoekom het jy dit nie gedoen nie? Hoor ek kon sien die revolver is nie gelaai nie. Mens kan dit sien as jy nie stupid is nie, weet. Alright, nou sê my net dit. As jy nie so damn stupid is, vir wat wil jy 'n skelm word? Voor my risiko nul is. Julle steel Jekyll se geld. Ek kry daardie, al gaan aan, kry daarna nie. Jy wil toch ook my sê sy gaan polisie toe hardloop en vir hulle vertel hoe sy die ontvanger van inkomste verneem nie. Heldoper, dis a grand scheme die. Dis die jackpot. George, hou jou back toe. Ek sal dink as haar gedink moet word. Wel, jy het die hele middag tyd om te dink, maar my etensuur is verby. Laat my weet as jy besluit het. Op die koers. Help op koersie. Het iemand jou al gesê hoe mooi jy is? Omtrent 100 ouens se dag toepen. Doper. Doper! Luister! Ek kan sommer hoor hoe begin rattle jou klere alweer. Oh. Jy gaan hier die job op smash oor Tiffany, hoor jy my? Wat, Tiffany? Doper! Doper, luister! 100.000 rand is die hele levertrie vol geld, man. Ek sê jou wat, ons heb die geld en dan cheers vir die Tiffany. Ons het dan nie nodig, hier, man. Huh? Doper! Hey! Doper! Ek het jou gesê, ek gaan nie weer een stress doen nie! Wat de Tiffy! Ek collecteer liever vir die kerk. George, is jy bang?
jy ou meid wees? Wel, ek is ou meid, mis jy nie nou saamkom, hier reek sommer jou. Aanklag. Ek het jou mos gesê, rape first degree. Rape first degree. Plaaster. My negeer. Juliana Gatina Jekyll. Juliana Gatina Jekyll. Kan ek net iets sê, kaptein? As, ja, sê! Dit was die rape, kaptein. Ek het ingebreek. Waar die vrou so warm geld steel. Ek weet, ek is een vieslike skelm, kaptein, maar... Maar rape... So. Jy wou inbreek. So. Sonne broek aan! Moet nie vir my kerk nie. Verstaan jy? Moet nie vir my kerk nie. Dis rape as ek al ooit rape gesien het. Wat jou naam? George, kaptein. George? Wie, stupid? Fokkens, kaptein. Doper, is daar enige iets wat jylle kan reg doen? Ek kan mondvlekje speel. Jy weet, ek sit al maanden lang in hierdie job. En in een dag smash jylle als op. Wee, wat gaan nou gebeur? Morgen vroeg as die son opkom, is Auntie Jekyll en Gloria weg. Geld en al. 100,000 rand. Kan ek jou story vertel? Morgenochtend as die son opkom, is ek ook nie so weg. Sien hoe like jy dit. Doper, ek kan nie wacht vir die son om op te kom nie. Sorry, vader. Vrede, meisje. Thank you.
Westbrook, ne? Ja. Jy wag vir Jekyll en haar niggie Gloria om te kom getuig in die saak teen Fokkens. Ja. Hulle sal nie opdaag. O, hulle sal nie opdaag. Hulle het gevlug. En wie, as ek mag vra, is jy? Agent 001 van interne veiliging. Hulle het gevlug met 100.000 rand. En jy glo hulle ou storiekie oor die ryp. Ha! Ha! Weet jy wat maak dit van jou? 'N sot vlok. Ha! Kom saam met my. Doper. Weg. Weg? Waar naartoe? Waar moet ek weer? En wat van my? Wat gaan van my word? Ek het nie eens 'n broek om aan te trek nie. Ek het 3 dae laas geëet. Niemand gee 'n dam oor wat van my word nie. George, wat is jy? Ek weet nie. Wat? 'N dief, George. 'N dief. So wat? Jy het 'n paar klere nodig, George. Maak 'n plan. 'N plan, George. Ah. Hoe is dit? Bottle Witzenberg Late Harvest en 2 glase. Hey, ek kan jou van een kant af. Wie is jy? Jake Zaten. Ek sien afloos. Raai dan, R3.60 is het. Skryf het op my rekening, sekie. Thanks, sir. Jou donder. Hey, Stewie. Sit down, like man. Bed skryf ons niks van die kitchen af, he? Hey, Jay's keep out here, lunch in die dining car, nie? En jy? Nee, hang so'n bietjie rond. Skip soorie beddings. Doper. Jeffrey, fantastic. Daar is te veel op die trein. Ha, en so'n groot anti. Vet en baie juwele. Ek soek die te veel. En van wat dan? Ek soek haar lyf. Die anti is die tikvrou wat met die brein tas daningsloon toe gaan. Toilet toe gaan. Jewels in die oore. Ja. Bangles. Yes. Necklaces. Ja, ja. Sorry, Stewie. Nie gesien nie. A shame. Maar jy lieg moes nou jou donder. En jy lieg ook moes nou jou donder. Is nie te veel wat jy soekie. Is die jewels. Hmm?
Bonusbank, goeiemiddag. Hey, waar is julle? Jekyll is op die trein, man. Tas vol geld, hande vol juwele. Doper. Luister nou mooi, Appelkosie. Hier is 'n ander skelm op die trein. Ook agter Jekyll en is geld aan. Kry 'n aerie in die hande, George kan vlieg en maak dat julle voor die trein kom. As ek dit goed kry, klim ek af. En dan moet ons laat wiel hoor. Okay, waar is jy? Ons is op Keerpoort op pad Johannesburg toe. Right. Die kat gaan een van twee dinge doen. Of hy gaan die land uit met die dokument, of hy gaan nie die land uit met die dokument. En as hy nie land uit gaan nie, het hy 'n kontak hier aan wie die film wat gekoop. Presies. Soos net geweet het waar hy is, ek en die broek nie. Kan jy dit om of ons die kat kry? Solank ons net die dokument terugkry. So, ek wil hê ons met die woord laat loop in die onderwereld. Ons is bereid om die dokument terug te koop. En die prijs, generaal? 1 miljoen. 1 miljoen? 1 miljoen? El, generaal, wat staan in die dokument? Dit weet net ek! En die premier natuurlijk. Mevrouw Jekyll en haar dochter het volgende twee kaartjes koffietrein. Waarheen? Johannesburg. Kan ek help, Jopie? My papi het gevra ek moet gou 'n bietjie hier langs kom. Hy wil graag sy lande laat spuit. Nou goed, kom ons kry die besonderhede. Teen woensdag, donderdag, volgende week. Wat doen jy vrijdag aan? My nummer is daar in jou boek op die vorm. Oh, jy weet, ek het nog nooit gesien hoe lyk so vliegtuig binne nie. En gaan wys jy my gele. Dankie. Amper vergeet ek het my handsak laat lê in jou kantoor. Daar is vreeslik baie geld in. Ek sal dit gou gaan haal. Nee, wag sommer hier. Ek sal dit gou kry. Thank you.
Jy weet baie meer as jy bly die wibbel voortjet. Ek! Wat sê dan? Lekse te wie. Skiet soos dynamite. Een druppeltjie in die anti-sitie en Vivi, miskien sal sy nie die keis grijp as die emergency kom nie. Yes, is een goeie in die daai! Ja! Die. Ja, dank is het meneer. Luister, ik denk daar is nog heel wat mensen wat willen deze te mag. Ja. Jou getaway blink hier nu. Denk je te zei je? 3,5 minuten te vroeg. Ik weet het. We gaan kijken. Ik kom ik op je zaal. Jou bloody stupid skulp. As jy nie 'n blaas soos 'n hertjie gehad het nie,
dan het ons nie nou hier geloop nie. Jy's 'n regte emmerbek. Kom nie op met vieslike praatjies. Shame. Weet jy, jy het ook uitgeklim en jou plassie gemaak. Soos ek jy is, hou ek my bek. Hallo? Hallo, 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 hallo. Doper hier. Doper hier, is daar een maaikie met een praatje? Doper, geef hem maar die microfoon. Appelkoos, bedoper, kom in, doper. Hey! Waar is die doper? Wat is jou positie? Ek is op die super slab, op die tekkies. Hoor jy zo, ek het een beetje ongelukkig gehad bij die SAS en H. Ben je afgeval? Afgeval? En waar is die trein nou? Zeker zo'n paar kilometer voor en toe. Een Jekyll? Het is een beetje maagmoeilijkheid. Voor wat vind je jy zo al op die een plek? En vir wat sê die meerder dan so continuous op die eens toe? Askies, madam. Wil madam nie so'n bietjie buiten staan, so die beds kan sweep nie? Is die dik madam se ma? Antie. Lijkt mij, ze is baie ziek. Gefeind daar bij die lavatory. Amper by die deur uitgeval as ek aan nie gekeer het nie. Huh? Genuine, madam. As ek madam is, haar kyk ek of die dik madam all right is. Sal jy hier bly tot ek terugkom? Sikkelijk, madam. Is a pleasure. As die madam help nodig het, kom roep maar net vir die pets. Dankie.
nou pa... George, my suitcase op te maak. Ons deel geld, sê vir mekaar kabaai, en morgen is ek terug by die bank. Somme net so? Somme net so, Doper. Ja, maar jy kan dit nie doen. Ek meen, Appelkoos, na alles wat ons saam deur is. Ek meen, as dit nie vir my was nie... Jy, jy is een broodvel van die trein af laat afsmuit, man. As dit nie vir Jeffrey fantastic was nie, dan het ons nou... En wie het om langs die pad gekonder, he? Jy het om gekon. Ja. Maar weet wat betekent dit nou? Pleks van een 3. Moet ons die geld naar een 4 verdien. Helma. As ek en jy ons delen by mekaar sê, dan ons help dit. My Doper, ek het nou nie die vaagste benoel wat jy probeer sê nie meer. Ek meen... Eigenlijk... Ek like jou, man. Een soort van... Jy weet wat ek bedoel, man. Jy bedoel ons met trek, of soet? Soet. Ek bedoel het goed, man. En dan doe. Dan werk ons saam. Ek soek al lang al na een nieuwe partner, man, genuine. Ou George is... Wel, hy is oké, okay, maar... Jou mal iets sien recht doen. Huh? Hy smash als op als. Hy kan nie eens die helemaal collecteer nie. My dam, die spook of jou afgelaat. Oké, nou en dan... Nou en dan doen iets, oké. Okay. My help, of course. Het is bad om elke nacht samen om te slapen. Hij snookt soos een vark en hij was nooit sy sokies nie, nooit. Sê my Doper, wie maak dan vir ons die soetkuis open? George. En nou? Ek dink nou niet. Die Doper, hy kan niks recht doen nie, man. Niks. Kan nie eers kollekteer sonder dat die honde ons skraap nie. En die meisie, jy gesien hoe kyk hulle mekaar. Jy weet, hy het my laatst 2 keer gedrap vir die tiffie. Ek het hy 6 maanden stress gedoen daarvoor. R101,040. En, deel met 4?
25,250 rand and 10 cents. En deel met twee? Terwijl jy my in die kroeg besig om het snack, maak jy twee maatjies een kraak, he? Ja. Luister, die doper, jy wil so graag ek met by jou bly. Nou, tot jy die geld krijg, is precies wat ek gaan doen. Of is het net nog iets wat jy nie kan recht doen, he? Ons moet achtervolg. Ja, doper, ons moet. Kan jy vlieg? Nou ja, dan moet ons seker maak dat ons by die stasie kom. Treinry is beter as voetslang. Help, Koos, jy is in my moed haak, jong. Ek kan nie soms so op die trein klim. Ek jou haak. Wat is jy, doper? Ek weet nie, wat is hy? Een dief, doper. Een dief. Ek dog jy het die kraak gemaakt. Ja, maar Koos, ek wil jou weg al nooit nie, man. Hey! Denk jy daar is een lijke? Definitief. Ons was nie in die kar toe hy oor die spietreppasie. Oh, so jylle was in die air, he. Luister, ons is bezig met een baie, baie belangrike saak. En jy mors ons tyd. Niks is so belangrik soos die handhaving van wet en orde nie. Kom ons begin nou weer voor. So jylle sê, jylle het langs die pad gestaan en pauseer. Toe die motor gesteel is, kan jylle die misdadiger skryf? Nee! Ha! Nee! Ons het met ons rug na hom toe gestaan. Oh. Met alle woorde, jylle het in 'n westelike richting gekyk, toe die voertuig achter jylle, dis nou, oos
twee in een noordelijke richting verdwijnen. Keer, wie ons is? Wie? Ons is politieofficieren. Ik zeg een demon wie jullie is, jou raad. Raad. Maar goed, kom ons begin weer voor. Nee! Ons begin niet meer voor, nee. Ik wil jou telefoon gebruiken. Staatseiendom. Niet voor publieke gebruik, nie. Luister, lief, en luister nou mooi. Als je weet wat goed is voor jou. Krijg van generaal Hamilton Rudy binnenlandse veiligheid op je lijn. Hoor je? Nou! Nu! De generaal, hè? Ah, 001. Ja, ja. 001. Kom op die trein. Gauw. Meneer, ons het die eerste stukkie constructieve leidraad van hierdie saak. 001 is op die spoor van een mevrouw Jekyll. Sy het op een trein geklim met een tas vol geld. En zover ons weet, is sy nog daar. Wie is mevrouw Jekyll? Dis jy is die punt. Sy is getrouwd met ene dokter Henry Jekyll, wat 3 jaar geleden bedank het by die navorsingsinstituut nadat hy bezig was in een geheime project. Ons het hom dopgehou, want ons het gereken hy verkoop van die inligting. Want hy het baie ryk geword. Hy het een hotel gekoop en een 450 SL. Sê, ons het vermoed dat hy inligting omtrent die project verkoop het. En ons was op die punt om hom te arresteer. Verdwijn. Dit is die connectie. Het hy die waterproject gewerkt? Nee, maar hy moes daarvan geweet het. So, Dr. Jekyll het toe die kat gecontracteer. En nou is mevrouw Jekyll op die trein met die tas vol geld. Op een of ander stadium gaan sy die tas geld vir die kat gee vir die document. 001 sal oor 10 minute op daardie trein wees. En ek en die premier glo dat ons voor vanavond donker daar die document behoort terug te die boks, ou stuf? Lekker koud daar binnen, he? Of is jy gediepaard na die hothouses? Jy daar binnen, jomai! Jy, stay inside! Jy, stay inside! Jy! Sorry! Jy, oh fokkens! Ek het nie geweet, jy sal gaan diep water nie! Rest in peace. Is alles recht, everything all right? Good. Goedemiddag, good afternoon. Is alles recht, everything all right? Baie lekker. Wel, cheers, Doper. Cheers. Wat gaan ons nou doen, hè? Hou soek ons aan een job? Een ander job. Dit was die perfecte job geweest, Doper.
Nee, maar dan smash jullie moest alles op wat jullie doen. Dat was baie aan de jobs op een hier relax, man. Soos wat? O, soos. Invoice. Je koop een invoiceboek. En dan schrijf je rekeningen uit voor maatschappijen, firma's, bezigheden. Rekenen? Voor wat? Voor... Voor... Ja, man, voor... onderdelen, reparaties. Al hy goed. Man, meeste bezigheden is so groot, die ene helft weet nie wat die ander helft doen. 80% van die huis betaal het sommer so, net sonder queries. Ek het baie geld gemaakt verlede jaar, totdat hulle... Pijl toe hulle. Totdat hulle jou gevang het, hè? Ja, tyk jy wen jy en tyk jy verloor jy. Toe bere jy nie ambitie nie. Ambitie? Tuurlijk het ek ambitie. Jy sal nog sien, enig maak ek 1 miljoen. Watch me. En as 1 miljoen nie goed genoeg is nie, dan maak ons het 5 miljoen. Maar die document moet ons te alle kosten terugkry. Verstaan jy? Waar trek ons nou? Maar dan wil jy ons met trein samen speel door vlog, generaal. En het hulle al van Jekyll gecontact? Ja, hulle weet nie hoe sy die document het kry, generaal. En die kat? Nog niks nie, generaal. Dan wacht ons. Dan wacht ons. Is getrouwd? Getrouwd, hè? Jezus, een man. Ik wacht eindelijk voor het tiffie zoals jij. Om jou te inspireren, je beroep. Ja. En vrouw en kinderkies? Wel, heb ik het niet eigenlijk daar gedink nie. Jij is tenminste eerlijk, nee, doper. En nou hoef ek jou ook nie te glo, as jy vir my sê, jy het my lief. Ons twee moet my bed toe gaan, nie. Sies, maar jy praat lelik. Is nie, doper. Ek is maar net realisties, dis al. Realisties? Gentleman. Wat is jouw naam? Ons is. En ook ons moet hier waai, want hier gaan groot moeilijkheid komen. Net een oomblik, niet zo haastig. Meneer, ik heb jou persoonlijk van hierdie trein afgegooi, nou is jy weer terug. Hoe kom? Ek en Appelkoosie is op. Moet niet voor mij liggen, nee. Waar is mijn tas? Tas? Moet niet voor jou onnoeselen, nee. Waar is die beddingveen wat mijn tas gevat het? Staan op en maak alsof niks verkeerd is, nee. Toe! Ik weet niet waar Jeffrey is, nee. Ik zweer. Ik weet niet. Dis nou jammer, want wil ik jou iets vertel. Daar die tas is 1000 maal meer waard als jouw leven. Thank you.
aand ons waai hom. Nou gaan hulle al losbars. Kom aan. Hey, help my man. Doper. Het hy helmet, Doper? Ons het die geld. Ons waai. Wat doen dit hier, man? Nee, ons moet hom help, man. Dat is moord. Dood! Doe het ook hier! Nee, ik en Jeffy Fantastic, ons zit nou... Hey! Hey, oh, bliksem! Verbaat, wacht hier, man, sprung! Sprung! Hey. Ja, kom! Kom! Ja! Beland, man, kom. Ek jou kiet daai man vir my nie. Hoor jy nie deur jou eie bas? Man, ek is jammer, ek het nie gesien jy's agter my nie. Wat se goed, man. Hallo. Larry Lafort. Hè? Hey. Luister, luister. Ons kan 'n deal doen. Deal se my man. Laat die deal wat ek gehad het. Jy my 30 dae in die chookie gekos. Hi, meneer Kat. Meneer Kat. Ek is geautoriseer om jou 'n aanbod te maak. Ha! Aanbod is daar, man. Ek is jammer, meneer. Maar jy weet toch, ek kan nie vir jou staatskar gee sonder behoorlike magtiging nie. Regulasie 13b se paragraaf 1a. En waar moet ek miskien die magtiging kry? Maklik, hier vul die vorm in DD227 in triplikaat. En dan stuur ek dit hoofkantoor toe. Ah! Hoe lang dink jy gaan dit vat? So 2 weke. As jy gelukkig is, 3.5. Moet nie stupid wees nie, man. Die skurke is besig om weg te kom. Luister, meneer. Regulasie 2, subparagraaf 3 van die reëls oor die gebruik van staatsvoertuie. Sê uitdruklik. 'N behoorlik gemagtigde vorm DD227 in triplikaat is nodig voordat jy 'n voertuig uit my voertuigpark kan kry. OK. Stik jou bloody kar. Stik dit. Dankie. Ek sal. Sa
sideways. Ek is jammer, generaal, maar dis wat gebeur het. Luister na my 001 en luister mooi. As hulle wegkom met daai dokument, is dat die einde van jou loopbaan, verstaan jy my? Maar generaal, regulasie 2, subparagraaf 3 oor die gebruik van staatsvoer. Ek gee nie 'n donder om wat regulasie 3 vers 2 sê nie. Ek gee nie om wat jy doen nie. Jy kry 'n kar, steel een, kommandeer 'n tank, maar kry net daai dokument. Jou dom bots. Ek acht. And the car disappear. I just put four bands, four new bands on that thing, man. How could it just disappear like that? Up, man. Come on, Bill. Come on, I see you. Hey, come on. I got stuck on the car, man. It's down my jam. How could it just disappear just like that? Sy trabante is in hierdie area. Ek wil elke moontlike toegangsroute beman hê, elkeen. Daar is geen manier hoe hulle kan ontsnap, mits ons wakker is die. En as ons lapang, generaal? Ek en die eerste minister is net geïnteresseerd in die dokument, niks anders nie. En die kat is ook nou noos op. Hy weet precies wat hy in sy besit het. En as jy dan paniekerig maak, dan sal hy terug om het te vernietig. Kan ons met hom onderhandel vandaan? Ek lei self die beleg. Die opdrag is om die kat 10 miljoen aan te bied, plus vrywaring van vervolging en ruil vir die dokument. Nou, as ons die dokument het, generaal, kan ons hom dan in hegtenis neem? Onder geen omstandighede nie. Die regering sal sy 10 miljoen betaal en sy belofte nakom. Die kat sal vir die rest van sy lewe een ryk man wees. As daar geen verdere vraag aan hierdie verband is nie, heren, operasie kat begin voor 30 minuten. Smart! You stupid! What? Yeah! No! Go, Papa, go. The team is going to be clear. Ski! Hey! Have you said something you fat, you dummy? Beskerm jou maar net in die versoeking. Sorry, Boetie. Maar ek sies soet. Slaap nou. Thank you.
1 na kwart 2. Wat is jou positie? Kwart 2 na kwart 1. In positie, generaal. Hou jou positie. Lij laag en lij snel. Uit. Recht, generaal. Katrina Katien, onze positie C. Katrina Katien, onze positie C. Kom Natuurlijk, dit is wat in die tas is. Denk jy, ons is damn stupid. Daar is geld in, man. Hoopig, ja. Heb jy dit gesien? Nee, General. Maar on the other hand, ons het die hemel ook nie gesien. Maar ons weet is daar. Nee, ek kan nie meedeel dat daarom daar in tas een document is wat vir die regering van uiterste belang is. Dat is vir die regering so belangrik, dat hy bereid is om 10 miljoen daarvoor te betaal. $10 million? General, ek ken die government.
Die helft van hulle vir income tax, 'n kwart vir super tax, 'n stuk vir fringe benefits en hulle wou en donder jou in die tronk vir loitering met intent. Tjimmerie! $10 miljoen. Met die vrywaring van vervolging. Al wat ons wil hê is die kas! Reiter, skryf eers alles op papier. Die 10 miljoen, die vrywaring, alles. Skryf. Skryf. Damn die, die stuk uister. Sal ons maar vir George kry om op te maak doper. Jy weet op 'n koers. Eindelijk gee ek nie om as ons om nie oop kry. Dan bly ten minste by my. Nee, vat die hoender ek sal oop maak. Wat is dit? Dat ik iets gekrimd heb geëet. Jeffrey, hou jou weg. Kom. Als ons met dopen krijgt, weet je wat het betekent? Wat? Het betekent 2,5 miljoen bij elke van ons. Huh? Kijk in het. Wat? Kijken! Weet je hoeveel keer het ek in dopen kijken voor breakfast gebraai? Nou, hoeveel? Kom maar, man! Dat jy nog iets wat jy kan reg doen, hè, Annie Miller? Waar wil hy, man? Waar is hy? Waar is hy? Hey, Dober! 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 Luister! Nee, hoor! Dis alles voorbij! Ek het nieuws, man! Fantastische nieuws! Ons is rijk! Ons is skatrijk, jou! Ah! Ah! Jou stupid! Dis wat jy denk! Kom kyk wat in jou damn stupid tassie! Film! Stupid, stupid film! Lieve broeders en susters, aan die opdrag van die goeie woord, die opdrag van die liefde gawe, laat ons dus nou, broeders en susters, ons harte en ons beursies oopmaak. Gee! Amen. Gee! Amen. Gee! Amen. Nou laat ons nie langer twyfel. Kom, broeders en susters, gee!